Hy sê vers 9: Buig in aanbidding voor die Here in sy glansryke heiligheid. Bewe vanweë sy teenwoordigheid, o ganse aarde. Buig in aanbidding. Ons is so hoogmoedig geword. Die eie ek het so selfvoldaan geword dat ek nie meer voor die Here wil buig nie. Ek wil mos die probleem oplos. Ek wil mos die antwoord wees. In plaas van draai na God toe. Kom na God. Buig in aanbidding. Verneder jou voor God. Verneder jou voor die lewende God. Wat het Jesus gedoen? Hy het gekom en hy was die minste op hierdie aarde. Hy het sy disippels se voete gewas tot eer van God. Tot eer van sy Vader in aanbidding. Waar is ons? Menskind, jou titel gaan jou nie in die koninkryk bring nie. Jou hoogmoedigheid gaan vir jou 'n struikelblok wees. Dis tyd dat ons soos Jesus word. Hy het 'n lewe van aanbidding gehad. Hy het die Vader al die eer gegee. Hy was die minste. Hy was 'n dienaar. En wat doen ons? I want to be the boy. Ek wil tog die een wees wat hier voor staan. Almal moet tog sê, "Ooh, wat 'n mooi preek." Nee, asseblief moet nooit na my toe kom en sê 'n mooi preek nie. Sê die woord van die Here het in my hart gewerk. Ek soek nie God se aanbidding nie. Ek wil God aanbid. Moenie die leraar of iemand wat 'n titel het aanbidding gee nie. Gee God die eer in alles. Eer God. Ek is dankbaar. Ek is soos Paulus wat sê, ek is dankbaar om 'n dienaar vir God te kan wees.